Hartelike goeiemôre. Vertrou dit gaan goed met almal en ek groet julle vanoggend natuurlik in die kosbare naam van ons Here Jesus Christus. Man, ek wil vanoggend wil ek lekker gesels oor iets wat die Here baie sterk op my hart gedruk het en dit is om oor ons vyande te gesels vanoggend. Ek het 'n absolute groot woord van bemoediging en hoop wat ek vandag wil aflewer deur die krag van die Heilige Gees wat binne my lewe vars uit die oond van my hartskamer. Het ek 'n vars stuk brood en woord wat ek vandag na ieder en elk van julle toe bring, 'n woord van bemoediging en hoop, juis in hierdie tye wat ons lewe, ons sien die aanslagte van die vyande, of hy ons geestelik aanval, of hy ons vleeslik deur mense aanval, ons sien wat ons sien, en die wat melk drink in hulle geloof, wat vleis eet, en wat nie vleis eet in hulle geloof nie, dit is nou natuurlik hulle wat sal baie sukkel en nie alles verstaan wat rondom ons aangaan nie. Maar ek praat vanoggend met elke opregte kind van God, nie met koud of met lou Christene nie, verstaan my punt baie mooi. Ek praat met warm Christene, Christene wat opreg is, Christene wat God se woord onvoorwaardelik gehoorsaam, Christene wat luister, Christene wat God se Sabbatdag heilig en nie sy naam in oneer bring nie. Luister vandag mooi wat die Here op my hart kom lê. Luister baie baie mooi. My liewe broer en suster, ek praat nou die dag met 'n vrou wat my direk aanval en vir my sê, man, ons hoef nie die Sabbatdag onheilig nie. Dit is die Here is die Here oor die Sabbat. Hy het klaar die prys betaal in die kruis. Ons kan nou maar lewe soos ons wil. Op die einde van die dag sy genade is vir ons genoeg. Vertaal jy gered uit genade deur geloof. Daai wonderlike woorde wat partykeer geswaai en draai word om by mense aan te pas. En weet julle wat? Ek gesels met my vrou oor dit en ek sê vir haar, jy weet, dit is vir my altyd snaaks dat die woord sê in Matteus 5 vers 17 tot 20 dat ons Jesus het nie die vrede Jesus het nie die wet of gebooie ongeldig verklaar nie, het hulle juist tot hulle volle betekenis te laat bring. Nou op die einde van die dag as ons net kyk na die 10 gebooie. Jy weet hulle die 10 gebooie sê die Here vir ons hart en duidelik, ons moet die Sabbatdag heilig hou. Dit wat die woord sê, dan sê die mense nie, ons hoef dit nie te doen nie, dit het weggeval, ons is nou onder die genade en gered uit genade deur geloof, so ons hoef nie die Sabbatdag te heilig nie, ons hoef dit nie te gehoorsaam nie, ons hoef nie die dag af te sonde nie, ons kan nou 9 dae week ook werk as dit moet. Maar op die einde van die dag, weet ek sê vir my vrou, dan moet ons, as ons nie die Sabbatdag wil heilig, dan moet ons nou eindelijk oor, dan kan ons nou begin moord pleeg ook, vertaai, want die woord sê, mag nie moord pleeg nie, so daarvoor gaan daar ook eendag een verskoning wees, vertaai, of ons moet ons meere mens lief hee, ons mag nie valse getuienis lewer nie, vertaai, en ons kan, vertaai, die Bybel is, die 10 gebooie is so sterk, en die 10 gebooie leer vir ons, wat is die fondamente van ons Christen geloof, en natuurlijk die wette en gebooie, wat vir ons leer, wat is reg en wat is verkeerd, en dit is baie lagwekkend om te sien hoe mense die Bybel swaai en draai, soos hulle dit wil leer, op die einde van die dag gaan dit nie oor wat Koert Jordaan sê, dit gaan nie oor my opinie, of oor jou opinie, of oor Satans opinie, op die einde van die dag, ek kan enige iets vandag met jou praat, ek kan enige iets op die tafel neersit, en om Angus Baggin kan iets op die tafel neersit, en jou dominee of pastoor, op die einde van die dag is dit jou plig, as 'n Christen kind van God, om in jou kamer in te gaan, en te sê, dit wat Koert vandag praat, dit wat om Angus praat, dit wat my dominee of pastoor praat, kom dit van die Here af, jy moet met God 'n verhouding kan, jy moet met God kan praat, as jy dan vir almal vertel, man, Hierdie leerstelling van Koert is 'n klomp gemors, moet nie luister na hom toe nie, hy wil een mens bind in ketangs om hulle voet te plaas, en hy wil hulle weer aan die wet gekoppel, ek weet nie wat die nonsens alles, dan moet jy op die einde van die dag, dit wat jy praat, moet jy verantwoordelikheid kan vat, en jy moet het natuurlijk met die Here kan staaf en bevestig, want dit is wat ek doen, jy sal nie een voice note, jy sal nie hierdie voice note hoor, jy sal nie briewe lees, as God het nie geseen het, wat God se seën in hand het daar oor, ek vat verantwoordelikheid daarvoor, en dis hoekom jy weet wat, op die einde van die dag, dit kom alles met groot verantwoordelikheid, nou, my raad vandag, hierdie woord is nie een woord om jou vandag met stokke of klippe te slaan, hierdie is een woord van bemoediging en hoop, luister baie, baie mooi, hoor die raad wat die Here op my hart kom leed, wat ek vandag na die tafel toe vir elkeen van julle kan bring,
Doen sonneblinds. Ek praat hier met elke oprechte kind van God. Ek praat hier met koue mense nie. Die wat koud is, hulle weet op wat die stoel hulle sit en hulle is heel gemakkelijk daar en hulle geniet die wereld en alles gaan oor hulle self. So op elke dag, as jy koud is in die lewe, weet jy op wat die stoel jy sit. En as jy lauw is, as jy een van die hypocrite christene wat so bykie die Here wil dien en bykie aan die ander kant wil jy die wereld geniet. En as dit is hoe jy met jou, met Godse genade wil dobbel, is dit natuurlijk jou eie kees. En ek gaan die eerste een wees wat jou respecteer. Maar my werk is om te praat of mense luister of nie. En ek wil vandag met die oprechte kind van God praat, met christene wat die Here onvoorwaardelik kan bid en dien, wat niks op hierdie aarde veraf God nie en wat die Here aan bid en dien met volle geloof, met mond en hart. Baie belangrik, dit wat die Here op my hart kom leed, is doen sondebelydenis en bevryding. Dit is verskriklik belangrik, want Satan het baie geestelike regte oor ons land, maar ook oor ons mense. En dis hoekom dit so belangrik is, die Here druk het sterk op my hart om weer een staan op vir Jesus, staan op vir Jesus, sy bevrydingsblad, aan hierdie woord te koppel, wat vir julle sê, gaan doen sondeblinds, gaan doen bevryding, as jy opstaan op Jesus se blad ingaan, is daar direkte link wat jy op kan druk, en dan gaan jy na staan op Jesus se bevrydingsblad toe, stap vir stap, word alles daar vir jou verduidelik, en jy kan sondeblinds gaan doen, en natuurlik saam met my die bevryding doen, en jy bely net achter my aan, en op die einde van die dag gaan die Heilige Gees jou verlos en vry maak, siel, gees, vlees, verstand en hart van enige regte wat Satan oor jou huis het. Dis baie belangrik, dis waar ons nou op die oomblik is. Daar is die tyd om te praat, dan is daar tyd om terug te staan en stil te bly en te sorg dat jou lewe reg is voor die Here. En dis wat ek vandag vir jou sê, dit begin by sondeblydenis en bevryding. Dis al hoe jy die geestelike regte van Satan oor 'n land, oor 'n familie, oor 'n gesin en oor 'n persoon breek, is deur sondeblydenis en bevryding. Daar is geen ander manier nie, my liewe broer en suster. So baie belangrik, doen sondeblydenis en bevryding. Kry jouself in suiwerheid en heiligheid voor die Here. En natuurlik is die voorbeeld daar, met staan op Jesus se bevrydingsblad. Dan nog raad wat ek vandag vir elkeen van julle kan gee wat die Here op my hart kom lê, is salf jou huis, salf jou hoekpale, salf jou plot, salf jou woonstel, salf jou meentuis, salf jou plaas en salf hom, doen sout oor hom, kry jou plek gesuiwer en heilig, offer jou grondgebied op aan die Here. Dit is verskriklik belangrik, dit lê weer sterk op my hart om dit natuurlik na die tafel toe te bring en enige leerstelling wat jy daarvan wil weet, kan jy natuurlijk op ons grondonteinding sonder vergoeding, wat ek gepraat het oor grond en eiendom, kan jy gaan kyk wat het ek daarvoor gestel om dit te doen, en dan natuurlijk het ons ook die soutoorlog opstaan op vir Jesus, sy Facebookblad, en natuurlijk leerstelling wat ek gemaakt het op die YouTube kanaal. Dan natuurlijk trek elke dag jou wapenrusting aan, nie net vir jouself, maar ook vir jou huisgesin, as jy 'n man is vir jou vrou, en as jy vrou is vir jou man en jou kinders, baie belangrik, die wapenrusting beskerm jou siel en gees, en dan moet jy dit ook vleeslik kan uitleef, verstaan jy, help jy trek die gordel van waarheid aan, maar jy sit die hele dag in leenspraat, dit gaan jou absoluut gees en vlees, moet dit mekaar, hulle maak mekaar sy hande sterk, so baie belangrik, trek jou wapenrusting aan en lewe die woord van God uit, baie belangrik, en dan lees jou Bybel, bid elke dag, en dan staan sterk in jou geloof, God sal voorsien, hoor jy wat ek vandag vir jou sê, staan sterk in jou geloof, God sal voorsien, hy is totaal en al in beheer, amen daar op die woord. As ons kyk vandag, na al die aanvalle op ons skole, ons taal, ons mense, dit is nou natuurlijk al ons broers en susters en die Here Jesus Christus, of hulle nou wit, bruin of swart is, maar die aanslagte op ons taal en op ons skole en op ons kultuur en ons geskiedenis en ons geloof en natuurlijk op al ons werklede, luister vandag mooi wat die Here op my hart kom lê. Staan terug, ek wil het weer sê vandag, hoor jy wat ek vir jou sê, staan terug, vertrou, glo, weet dat hy God is, baie belangrik, dit is een sterk woord wat hier op my hart kom leed, weet waar as het tyd om te praat en te beklei en te stry en jou wil op mense af te dwing en die laaste woord in te kry, en dan is daar tyd om terug te staan, stil te bly en vir God te vertrou onvoorwaardelik en te weet in jou gees, in jou hart, dat hy God is, hy is een regverdige regter, hy is in beheer, ons word op baie vlakke van die samelewing bespot, verwerp, uitgelag, uitgetart, vervloek,
beledig en so voort. Ek is nie blind nie, ek kyk ook nuus en ek luister ook radio en ek sien alles wat hier buitekant rondom ons aangaan. Ons word gehaat en met baie liefdeloosheid en onverdraagsaamheid behandel. Ons word vermoor, verkrag, besteel, verdruk en met allerhande wetgewing op grond van ras, BEE en regstellende aksies uit die arbeidsmark uitgeboender. My liewe broer en suster, luister mooi wat ek vandag vir julle almal sê wat na my luister. God sien alles raak. Moenie reg in eie hande neem nie. Wie gryp na die swaard sal val deur die swaard. Vertrou onvoorwaardelik op die Here. Hy is God en hy sal geregtigheid laat geskied. Ons het gesien, partykeer sit ons vertroue in mense en ons gaan beklei alles daar in die howe uit. Op die einde van die dag maak die duiwel, maak Satan van ons totaal en alle bespotting, omdat ons probeer self God speel, probeer self vir ons regte opstaan, en ek sê nie dit verkeerd om op te staan vir dit waarin jy glo nie, maar op die einde van die dag, my liewe broer en suster, daar kom 'n tyd wat jy praat en praat, en as jy met 'n persoon praat en hy wil nie luister nie, is daar 'n tyd om terug te staan, en hulle toe te laat om hulle magte te misbruik, en hulle die troonstoele waarop hulle staan, wat hulle allerhande haat en wraak en onvergewensgesindheid en vloeke uitspoeg uit hulle mond uit. Partykeer moet jy hulle so kyk en jy moet hulle vir die Here gee en vir die Here sê, Here, ek het baie gepraat, ons het uitgereik, ons doen baie en U ken my gees, my hart. En weet jy wat, die mens wik, maar God beskik. En die Here het altyd die laaste sê, dit is baie belangrik, dat almal sal mooi hoor wat ek vandag sê, God het altyd die laaste sê, jy het jou planne en jou wil en jou drome en jou verwagtings en jy kan hoe mense opsweep om volgens jou te dink en op te tree en jou wil op die mensdom af te dwing. Op die einde van die dag het God nog altyd die laaste sê. Dis wat baie belangrik is van hierdie leerstelling, van hierdie woord wat ek gou vanoggend vir julle bring. Vertrou onvoorwaardelik op God, want hy is God en hy is die laaste sê en nergens in jou Bybel sal jy lees dat ons God 'n verloder is. Dit is baie baie belangrik. Nou luister baie mooi. Luister baie, baie mooi wat die Heer op my hart kom leed. Luister mooi, maak toe jou oë, luister rustig, hoor wat God sê vandag, hoor die woord van die Heere. Luister mooi wat hy vir julle gee vandag. Exodus 14 vers 13-14, ek lees het vir julle. Maar Moses het die volk geantwoord, hoor wat antwoord ek julle vandag. Moenie bang wees nie, staan vas, kyk hoe die Heere julle vandag gaan red. Maar soos julle die Egiptenaars, soos julle die vyand vandag sien, so sal julle hulle nooit ooit weer sien nie. Bly julle maar net kalm, die Here sal vir julle veg. Hoor julle wat ek vandag vir julle sê, staan terug, totaal en al, staan terug. Die Here is in beheer, hy sien wat aangaan, hy is in beheer en hy sal vir julle veg. Hoor julle die woord van die Here vandag, dit is 'n kragtige skrif, sit op vandag op jou hart en vertrou die Here en sê vir hom dankie, dat jy kan terugstaan in hoop en vertroue in Koning Jesus Christus en weet dat hy is God. Ons gaan nie ons vertroue in mense plaas en wapens en gewere en bomme en allerhande nonsens in ander lande en allerhande mense en howe en ander presidente. Nee, ons gaan ons geloof en vertroue net in die Here stel, want net hy kan red, net hy kan genees, gesond maak en verandering bring. Baie belangrik. Ek wil vir julle graag bewyse gee vanoggend waar God self opgetree het teen die vyand. My liewe broers en susters, luister baie mooi, ons weet van die slag van Bloedrivier, ons weet die Here het 'n bonatuurlike wonderwerk daar verrig, en in my gees en my hart weet ek, die Here sal in elk geval vir ons daai oorwinning gegee het, sonder dat een van daai mense 'n wapen opgetel het. En waar kom ek daaraan? Ek moet mos die woord by die daad kan voeg, ek moet mos kan praat uit die woord van God uit, en ek wil vir jou sê, man, maak vir jou koppie koffie en 'n koppie tee, drink hy glaspoeding, hoor hierdie voorbeelde wat ek vandag vir jou op die tafel sit, van wat God self optree teen die vyand. As ons kyk, die eerste voorbeeld wat ek vandag vir jou gee, is die Israeliete in Egipte, met die tyd van Farao, wat hulle uit Egipte uitgetrek het, sonder om 'n wapen op te tel. My liewe broer en suster, daar is die Farao, hy het nie eers geglo in ons God nie, glad nie. En weet wat, ons God is ten volle in beheer van goed en sleg. Ons God het met Farao kat en muis gespeel, sy hart versag, sy hart verhard, en deur wonderwerke, en deur die 10 pla, het die Here daai vyand op hulle knie neergesit, hulle totaal en al verwoes, en weet wat, op die einde van die dag, het God die Israeliete uit Egipte uit laat trek,
sonder om 'n wapen op te tel. Dis baie belangrik dat jy sal glo in dit wat jy glo, dat jy sal luister wat vandag na jou kant toe kom. Dis verskriklik belangrik. Maak nie saak hoe lyk die bose magte hier buite nie. Onthou Satan kan ons geestelik aanval, ja, maar hy kan ons ook vleeslik deur mense aanval. Of jy wit, bruin of swart is, 'n boom het Jesus gesê, word aan sy vrugte geken. 'n Goeie boom kan die slegte vrugte dan en 'n slegte boom ook die goeie vrugte nie. Baie belangrik, aan hulle vrugte sal hulle uitgeken word. So as 'n ou jou haat en hy wil jou vermoor en slaan en jou bespot en jou beledig en dag en nag op jou trap en geen respek het vir jou as mens in jou kultuurtaal, geskiedenis of geloofie, dan weet jy mos nou met wie jy werk. Maak nie saak wat 'n kleur velle is nie, maak nie saak wat hulle hom noem nie, maak nie saak wie en wat, of hy die president is en of hy 'n politieke leier is nie, nou weet jy van wie ons praat hierso. Verstaan jy? So dit is punt nommer 1. Dan punt nommer 2, voorbeeld nommer 2, die dag toe God self, excuse toch my lieve broer, ek word baie geestelik aangeval as ek hierdie leerstellings maak, die dag toe God self opgetree teen die koning van Assirië, luister hierso, die engel van die Here het 185.000 man van die Assiriëse mag doodgemaak. Hiskia en sy manne het nie 'n wapen opgetel nie, daar staan geskrywe, hoor hierso, ek gee julle die woord, dit is bewysstuk nommer 2, God tree self op teen die vyand van sy kinders, 2 Konings 19 vers 32 tot 37, en dit kan jy ook gaan lees in Jesaja 37 vers 36 tot 38, dit kom op dieselfde stuk neer. Daarom so sê die Here oor die koning van Assirië, hy sal nie in die stad inkom nie, hy sal nie 'n pyl hier afskiet nie, nie 'n skild teen die stad optel nie, nie 'n beleringswal daarteen opgooi nie. Met die pad wat hy gekom het, sal hy teruggaan en hy sal nie weer by die stad kom nie. Dit is wat die Here sê, ek sal die stad beskit en hom red om my ontwil en om my dienaar Dawid se ontwil. Daardie nag het 'n engel van die Here gegaan en 185.000 man in die Assiriëse kamp doodgemaak. Toe die Assiriërs, die môre vroeg opstaan, lê die lyke almal daar. Koning Sanherib van Assirië het toe kamp afgeslaan en hy is terug Ninive toe en het daar gebly, terwyl hy op die dag in die tempel van sy god Nisrod aanbid het, het Adrammelek, dit is moeilike naam daai, en Sar Esser hom met swaarde doodgesteek. Hulle het na Ararat toe gevlug en Sanherib en sy seun Asarhadon het hom as koning opgevolg. Baie belangrik, hier is maar net nog 'n voorbeeld nommer 2 van hoe God sy engel uitstuur en wat hy 185.000 mense doodmaak sonder dat Hiskia en sy mense een wapen opgetel het. So is baie belangrik, jy vandag jou geloof sal bou en jou vertrou onvoorwaardelik sal stel in die Here en sal glo in dit wat jy glo. Ek praat hier met opregte Christene, mense wat glo in dit wat hulle glo en wat die Here se woord gehoorsaam en die wat natuurlik graag wil hemel toe gaan. Dan voorbeeld nommer 3 wat die Here vir my gee om met julle te deel. Die dag toe God self opgetree teen die vyande van Josafat en sy manne. God het Josafat se vyand verslaan sonder dat hulle 'n wapen opgetel het. My liewe broer en suster, lees gerus 2 Kronieke 20. Ons God is ten volle beheer. Josafat se vyand wil hulle doodgemaak het en God het self ingetree, opgetree 2 Kronieke 20. Toe hulle die volgende oggend op die bult kom, toe lê die vyande van Josafat hulle oor die vlaktes, toe die engel van die Here self opgetree. Dit is die 3 voorbeelde wat die Here vandag vir elkeen van julle gee om te sê, staan terug, moenie jou vertroue in politieke leiers en wapens en bomme en messe en gewere en in mense stel of in leiers of in jouself nie. Vertrou onvoorwaardelik op die Here. As jy nie ore het nie, dan gaan doen jy wat jy wil, maar dan moet jy nie vra as jy op die einde van die dag sneuwel nie. Baie, baie belangrik, vertrou onvoorwaardelik op die Here. Dis my woord wat ek vandag na julle kant toe bring. Baie, baie sterk. Nou, waardevolle raad en wysheid wat jou lewe kan verander, wat ek graag vandag met jou wil deel. Luister baie, baie mooi, drink hy koppie koffie, ek gaan vinnig praat hier, gaan nie 'n lang leerstelling wees nie. Stil bly is ook 'n antwoord. Daar's 'n tyd om te praat, 'n tyd om met mekaar te redeneer en respek vir mekaar te hê, en dan's daar 'n tyd om stil te bly. Vertel jy, as jy dwaas op 'n dwaase manier beantwoord, sal hy ook dink jy's net soos hy. So partykeer gaan mense soos dwaase aan, en ek sê altyd stil bly is ook 'n antwoord. Baie, baie belangrik. Oorwin die kwaad met die liefde.
My liewe broer en sister, om hout en peter op vuur te gooi, gaan jou absoluut nêrens bring nie. Om kwaad met kwaad te vergeld, gaan jou absoluut nêrens bring nie. Die woord sê, oorwin die kwaad met die goeie, oorwin die kwaad met die liefde, baie, baie belangrik. Dan los die oordeel, straf en vergelding vir die Here. Hier is te veel mense hier buite wat wil God speel, te veel mense wat God se werk vir hom wil doen. En ek sê vandag vir jou, jou riglyn, kompas en fondament is die Bybel. Stil bly is ook 'n antwoord en lewe die woord van God uit. Wees jy, wys mense hoe lyk Jesus, wys vir mense hoe lyk die koninkryk van God. Baie, baie belangrik, los die oordeel, straf en vergelding vir die Here. Dan baie, baie belangrik, luister mooi, jy moet jou vyand lief hê soos jouself. Seën die wat jou vervloek. Bid vir die wat jou vervolg. Ek gaan dit weer sê, jy moet jou vyande lief hê soos jouself. Seën die wat jou vervloek, bid vir die wat jou vervolg. Hoekom het Jesus Christus vir ons dit kom leer? Want ons God, skepper van hemel en aarde, het alles en almal geskape. Elke mens, elke dier, alles, die see, alles daar in die land en as die hemel, alles daarbo. Ons God het alles geskape. Hy het die mens as beeld van God geskape en hy het gesê dit is goed. Baie, baie belangrik, maar die hoofrede hoekom Jesus Christus dit vir ons geleer het, is om Efesiërs 6:12 leer die Bybel vir ons, dat ons vyand is nie teen vlees en bloed nie, maar teen elke bose mag in die lig. Die probleem is nie die skepingswerk van God nie, maar die boosheid wat van binne af uit hom uit manifesteer. Onthou, Satan kan ons geestelik aanval, maar hy kan jou ook vleeslik deur mense aanval, of dit jou vrou is, jou man is, jou kinders, jou oupa, jou pa, jou broer, jou suster, jou vriend, jou vriendin, jou werkgewer, jou werknemer, wit, bruin of swart hier buite, Satan kan jou deur enige persoon aanval en jy moet waaksaam wees en nie melk drink in jou geloof, jy moet vleis eet in jou geloof, baie, baie belangrik. 2 Korintiërs 10 vers 3 tot 5 sê die Here vir jou, ons lewe wel in vleeslike liggame, jy het 'n vleeslike liggaam, ek het 'n vleeslike liggaam, maar ons klein nie met aardse wapens nie. So, as jy 'n wapen optel of 'n mes of 'n bom of wat jy ook al wil doen, wil ek vir jou sê, jy is heeltemal van koers af, jy is heeltemal van die pad af en jy verstaan nie ons geloof nie, jy verstaan nie Christenskap en jy verstaan nie hoekom Jesus Christus aarde toe gaan het. As jy deur God se oë na hierdie wêreld kyk, is daar twee koninkryke wat lynreg teenoor mekaar staan. God en Jesus se koninkryk, ons koninkryk en natuurlik Satan en die Antichrist, die bose magte se koninkryk. Dis hoe dit lyk in gees. En God is gees, ons moet God natuurlik in gees kan aanbid. Dis wat die in gees en waarheid kan aanbid. Dis wat die woord van God ons leer. Nou, Satan kan geestelike vreeslik aanval, 'n boom word aan sy vrugte herken. Die engel van die Here het vir Abraham sê, al is daar net 10 regverdiges binne 'n dorp of 'n stad, sal God die dorp of die stad nie vernietig nie. Hoor julle, dis 'n belofte in God se woord. Al is daar net 10 regverdiges binne 'n dorp of 'n stad, sal God daai dorp of stad nie verwoes, nie vernietig nie. Eet vleis in jou geloof, my liewe broer en suster, moenie melk drink nie. Alles hier buite gaan oor gees. Alles. God is gees, ons moet hom in gees en waarheid kan aanbid. Baie belangrik. Nou luister hier, hoor die woord van die Here. Hoor hoe praat God deur sy woord met almal van ons. Ek is net die boodskapper. Hoor julle wat ek vandag sê? Vandag gaan die Bybel die praatwerk doen. Hoor hoe praat God met my deur die woord en hoe bring hy die woord na julle toe? En dit wat uit my mond uitkom, moet ek mos kan staaf en bevestig met die woord. Dit is hoe die Here ons leer. Dit is hoe die Here die kerke geleer het. Moenie jou vertroue in mense en wapens, bomme en messe of in jouself plaas nie. Jy's gedoem om tot 'n val te kom. Vertrou onvoorwaardelik op die Here. Hy is God. Gaan in sy rus in, gaan in sy beskerming in. Hoor julle wat ek vandag sê? Daar staan geskrywe. Hoor hierdie skrifte, hierdie woord wat die Here op my hart kom lê. Drink daai koppie koffie, luister mooi. Luister mooi wat die Here is, 'n woord van bemoediging en hoop. Want ons het baie aanvalle hier buite onder wit, bruin en swart mense wat ons haat, mense wat nie kan vergewe nie, mense wat vervloek en ons bespotlik maak en uittart en ons sien al hierdie aanvalle op ons verskillende mense hier buite. Almal gaan deur absolute dit is nie lekker hier buite nie. Ons het baie groot aanslagte op die oomblik. Nou die eerste skrif wat die Here vir my gee, God maak mense bang. Nou, baie belangrik, Genesis 35:5, luister mooi. Toe Jakob hulle wegtrek, het God die mense van die stede in daardie omgewing so bang gemaak vir Jakob en sy seuns, dat hulle nie agtervolg is nie. Verstaan jy, God kan mense geestelik bang maak, God kan intrek, God kan vrees oor mense bring. So God is in beheer en hy maak mense bang. En dan lees ons, God neem sy volk, sy kinders in sy beskerming.
Exodus 8 vers 23 hier die Here vir my, ek neem my volk, my kinders, die liggaam van Christus in beskerming, joune nie. Net môre sal hierdie wonder gebeur. Baie belangrik, daai woord het vir my uitgestaan, God neem sy volk, sy kinders in sy beskerming, baie baie belangrik. Dan God is ten volle in beheer, hy tree self op teen die vyand van sy kinders. Hoor hierdie woord, Exodus 14 vers 24 tot 28. In die vroeë môre het die Here uit die vuur en die wolkkolom afgekyk op die Egiptiese leer en verwarring onder hulle gesaai. Hy het die wiele van hulle strydwaans laat uitval, sodat hulle skaars kon beweeg. Toe sê die Egiptenaars, ons moet wegkom van die Israeliete af, want die Here veg vir hulle teen Egipte. Maar die Here het vir Moses gesê, steek jou hand uit oor die see, sodat die water oor die Egiptenaars, oor hulle strydwaans en bemanning kan stroom. Moses steek toe sy hand oor die see uit, teen dagbreek het die see toegestroom, oor sy bodem en die Egiptenaars het hulle teen die water vasgevlug. Die Here het hulle deur die see laat meesleer. Toe die water terugstroom was die strydwaans in bemanning. Die hele leermag van die farao wat agter die Israeliete aan die see in is, toe onder die water. Daar is nie een van hulle wat oorgebly het. Jy sien God veg vir ons. Hy is in beheer. Verstaan jy met hierdie verhaal geestelik en vleeslik kyk definitief. Nou gee ag en luister na die woorde vermanings van die Here. Hoor julle wat ek vandag vir julle sê. Luister mooi, hierdie woord, die Here doen die praatwerk deur die woord. Luister mooi. Exodus 23 vers 20 tot 28. Ek die Here stuur 'n engel voor jou uit om jou op die pad te beskerm en jou na die plek toe te bring wat ek vir jou reggemaak het. Gee ag op die engel en luister na hom. Moet jou nie teen hom verset nie. Hy sal jou nie vergewe as jy teen hom in opstand kom nie, want ek het aan hom volmag gegee. As jy goed ag gee op hom en alles doen wat ek sê, sal ek die vyand van jou vyande wees en die teenstander van jou teenstanders. My engel sal voor jou uitgaan en jou bring by die Amoriete, Hittite, Ferisiete, Kanaaniete, Hewiete en Jebusiete en dan sal ek hulle uitwis. Jy mag nie hulle gode aanbid of dien nie. Jy mag nie daardie nasies se gewoontes oorneem nie. Jy moet hulle klippilare afbreek en stukken slaan. Jy moet die Here jou God dien, dan sal hy jou met kos en water seën en siekte van jou af weghou. Daar sal geen miskraam en onvrugbaarheid in jou land wees nie. Ek sal jou met 'n lang lewe seën. Ek sal die skrik vir my voor jou uitstuur en ek sal alle volke met wie jy in aanraking kom in verwarring bring. Ek sal al jou vyande laat vlug. Ek sal die Hewiete, Kanaaniete, Hittite, die skrik op die lyf jaag en hulle voor jou laat uitverdryf. Is dit nie 'n fantastiese woord nie, my liewe broer en suster? Hier gee die Here ook Deuteronomium 31 vers 6. Hou moed, hoor julle, elke Christen kind van God, hoor die woord van die Here. Hou moed en wees dapper. Moenie bang wees nie, moenie vir hulle skrik nie, want die Here julle God gaan saam met julle. Hy sal julle nie in die steek laat nie, julle nie alleen laat nie. Dan gee die Here Hebreërs 13:5. Hou julle lewe vry van gierigheid, wees tevrede met wat julle het. God het self gesê, ek sal jou nooit verlaat nie, jou nooit in die steek laat nie. Josua 1 vers 5 en vers 9 gee die Here vir julle. Solank jy lewe, solank ek lewe, sal niemand bestand wees teen jou, teen julle nie. Soos ek by Moses was, so sal ek by jou wees. Ek sal jou nie in die steek laat nie, jou nie verlaat nie. Ek self gee jou die opdrag, wees sterk. Wees vasberade, moenie skrik nie, moenie bang wees nie, want ek, die Here jou God, is by jou oral waar jy gaan. Is dit nie 'n fantastiese woord nie? Nog 'n skrif, God beskerm die wat by sy gesalfde, sy teenwoordigheid skuil. Luister baie, baie mooi na hierdie woord. So as jy in die omtrek is van God se kinders, is sy beskerming oor jou. Hierdie Here vir my twee skrifte gee. Eers Josua 2 vers 17 tot 21. Die man het vir haar gesê, die eed wat jy ons laat aflê het, sal ons net bind as jy, wanneer ons die stad aanval, hierdie bloedrooi tou vasbind aan die venster waardeur jy ons laat afsak en jou pa en jou ma, jou broers en jou hele familie by jou in die huis by mekaar hou. Enige een wat by jou huis se deure uitgaan buite toe, sal selfs vir sy dood verantwoordelik wees, nie ons nie. Ons hou ons verantwoordelik vir enige een wat by jou in die huis is. Daar sal nie 'n hand teen hom gelig word nie. En as jy oor ons praat en ons nie en as jy oor ons praat, is ons nie gebind aan die eed wat jy
ons laat aflet nie. Jy het gesê, laat het wees soos julle gesê het, en sy het hulle laat gaan en hulle is weg. Sy het toe die bloedrooi tou aan die venster vastgebind. So baie belangrijk, die bloedrooi tou, waar sy was, die familie wat saam met haar was, was onder haar beskerming. En hier gee die Here ook een nieuwe, nog een skrif uit die nieuwe testament uit, Handelinge 27 vers 21 tot 26, en dan natuurlijk ook vers 30 en 31. Luister, ek lees het vir julle. Nadat hulle lang tyd nie meer geëet het nie, dit is toe Paulus op die boot was met die storms, het Paulus tussen hulle gaan staan en gesê, manne, julle moes na my geluister het en nie van Kreta af weggevaar het nie, dan sou ons hierdie ramp en hierdie skade vrygespring het. Maar selfs in hierdie omstandighede vra ek vir julle, hou moed, niemand van julle sal sy lewe verloor nie, net die skip sal vergaan. Verlede nag het daar 'n engel aan my verskyn van die God aan wie ek behoort en wat ek dien. Die engel het vir my gesê, moenie bang wees nie, Paulus. Jy moet nog voor die keizer verskyn en terwille van jou spaar God en sy goedheid die lewe van alles, van almal wat hier saam met jou op die skip is. Daarom hou moed, manne. Ek vertrou op God dat alles net so sal gebeur soos hy vir my gesê het. Dit is so bestem dat ons ergens op 'n eiland moet strand. Die matroose wou wegkom van die skip af en het die bootjie in die see neergelaat onder die voorwendsel dat hulle anker by die boeg van die skip wou laat sak. Paulus sê toe vir die offisier en vir sy soldate, as hierdie matroose nie aan boord bly nie, kan julle nie gered word nie. My liewe broer en suster, die Here is almagtig groot. En as jy God die centerpunt van jou lewe maak, gaan jy in jou boot staan en bly die mense saam met jou, binne jou. Ja, die land sal skade kry met bekleiere en alle wat daarmee gepaard gaan, maar God sal sy hand van seën oor jou hou, soos hy dit gedoen het in die twee skrifte oor sy kinders, mense wat vir hom lief het. Nou, God geef vir sy kinders hoë aansien. Joshua 3:7 sê die Here, toe sê die Here vir Joshua, ek begin vandag om vir jou hoë aansien in die oë van die hele Israel te gee, sodat hulle kan weet dat ek by jou is, soos ek by Moses was. Die Here is by ons, die Here is by jou, die Here is by my, en dat hy ons sal oprig, ons sal versterk, sy kinders sal oprig en 'n kroon op ons koppe plaas. Hy sal by ons wees en mense sal sien dat die Here God by ons is en dat hy deur ons spreek. Nou Josua praat met die engel van die Here, die leeraanvoerder van die Here. Hierdie is alles geestelik, my liewe broer, sitte, hoor hoe praat Josua met die engel van die Here, die leeraanvoerder van die Here se mag. Josua 5 vers 13 tot 15. Josua was naby Jericho. Toe hy sien, staan daar 'n man voor hom met 'n ontblote swaard in die hand. Dis alles geestelik. Josua het na hom toe gegaan en vir hom gevra, is u aan ons kant of aan ons vyand sin? Nee, sê die man, ek is die aanvoerder van die leer van die Here, die geestelike leer van die Here. Daarom is ek hier. Josua het diep gebuig en vir die man gesê, wat wil u aan my, u dienaar, sê? Toe sê die leeraanvoerder van die Here vir Josua, trek jou skoene uit, want die plek waarop jy staan is 'n gewyde plek. Josua het dit gedoen. Nou, die Here sê weer eens, hoor die woord van die Here vir elke van ons wat glo in Jesus Christus, wat luister vandag na die woord na wat julle toe kom. Josua 10 vers 7 en 8. Josua en al sy manskappe, al die dappe vegters het tot uitgegaal vertrek. Die Here het vir Josua gesê, vir elke van julle, moenie bang wees nie. Moenie vir hulle bang wees nie, ek gee hulle in julle mag oor. Nie een van hulle is teen jou of teen julle bestand nie. Baie belangrik, so die Here praat kragtig deur die woord, bring hy 'n boodskap vir elke van julle. God voer die oorlog vir sy kinders. Luister, hier is alles woord wat die Here, die Bybel doen die praatwerk. Ek gee net wat die Here op my hart kom druk het. Josua 10 vers 12 tot 14. Die dag toe die Here die Amorite in die mag van die Israeliete gegee het, het Josua die Here om hulp gevra. Ten aanhore van Israel het hy gesê, son staan stil in Gibeon en maan staan stil in Ayalon laagte. Die son is stil gestaan, die maan het nie geroer nie, totdat Israel sy vyande verslaan het. Dit staan so geskryf in die boek van die opregte. Die son het halfpad in die hemel bly staan. Byna 'n volle dag was hy nie haastig om onder te gaan nie. So 'n dag wat daar nie voorheen of daarna nie, toe die Here vir 'n mens geluister het, die Here het vir Israel die oorlog gevoer. Baie belangrik, die Here voer die oorlog vir sy kinders, baie, baie belangrik. So word daar gemaak met die vyand in ons lewe. Kom, ek wys vandag, die Here sê vir my, hier is die skrif, so gaan gemaak word met die vyande in ons lewe. Luister mooi na hierdie woord, Josua 10 vers 22 tot 26. Josua het gesê, maak oop die grot se bek en bring die vyf konings uit die grot uit na my toe.
Hulle het dit gedoen, hulle het die vyf konings uit die grot uit na Joshua toe gebring, die konings van Jerusalem, Hebron, Jarmut, Lakkis en Eglon. Nadat hulle die konings na Joshua toe gebring het, roep hy al die Israeliete en sê vir die offisiere wat met hom saamgegaan het, kom hier, sit julle voete op die koningse nekke. Hulle het dit toe gedoen en Joshua het vir hulle gesê, moenie bang wees nie, moenie bekommerd wees nie, wees sterk, wees vasberade. So sal die Here maak met al julle vyande teen wie julle nog moet oorlog maak. Daarna het Joshua die konings doodgemaak, hy het hulle elkeen aan 'n boom opgehang en hulle daar bly hang tot die aand toe. Hulle daar laat bly hang tot die aand toe. Alright, voete op hulle nekke, so word daar gemaak met die vyande van die Here. Nog geskryf wat die Here gee om dit te staaf en bevestig, Lukas 10 vers 19. Kyk, ek het aan julle die mag gegee om op slange en skerpioene te trap en om die vyand met al sy geweld te oorwin, sonder dat daar iets julle enige leed sal aandoen. Is dit nie wonderlik hoekom daai twee skrifte by mekaar uit nie? Ons prys die Here daarvoor in Jesus Christus se naam. Hier sê die Here weer vandag vir julle. Hy sê mooi na die woord van die Here. Moenie bang wees nie. Joshua 11 vers 6. Die Here het vir Joshua sê, moenie bang, moenie vir hulle bang wees nie. Môre die tyd gee ek hulle oor aan Israel. Dan sneuwel hulle almal. Jy moet hulle per en hulle hak, skeen seenings afsny en hulle strydwaan verbrand. Die Here regeer oor almal wat in hom glo. Rigters 8:23, maar hy sê vir hulle, ek kan nie oor julle regeer nie, ook nie my nageslag nie. Die Here regeer oor julle. Ja, die Here regeer oor sy kinders, baie baie belangrik. Die vyand sal verslaan word. Hoor hierso die woord wat die Here vir my gee vir elkeen van julle. 1 Samuel 17 vers 42 tot 47 en dan vers 49 en 51. Ek lees dit vir julle. Hoor die woord van die Here. Toe hy vir Dawid sien, het die Filistyn hom met minagting aangekyk omdat hy jonk was met 'n rooi gelaatskleur en 'n mooi voorkoms. Die Filistyne vir Dawid sê, is ek 'n hond dat jy my met keries na my toe kom? Hy het Dawid toe in die naam van die Filistynse gode vervloek. Verder het die Filistyn vir Dawid gesê, kom 'n bietjie hier dat ek jou vleis vir die roofvoëls en vir die wilde diere kan gee. Maar Dawid sê vir die Filistyn, jy kom na my toe met 'n dolk en 'n spies en 'n swaard, maar ek kom na jou toe in die naam van die Here die Almagtige, die God van die linies van Israel wat jy verkleineer het. Vandag sal die Here jou en my mag oorgee sodat ek jou kan verslaan en jou kop van jou lyf afkap. Dan sal ek vandag nog die lyke van die Filistynse laar vir die roofvoëls en vir die wilde diere gee, sodat die hele wêreld kan besef dat Israel 'n God het. Dan sal hierdie hele skare besef dat die Here nie deur swaard of spies verlos nie, maar dat die oorlog aan die Here behoort en dat hy julle in ons mag oorgee. Toe steek Dawid sy hand in die sak, vat 'n klip daaruit, gooi met die slingervel en tref die Filistyn teen die voorkop. Die klip het in sy voorkop ingedring en hy het vooroor geval op die grond. Toe het Dawid gehardloop by die Filistyn gaan staan, sy swaard gevat, dit uit die skede getrek en hom van kant gemaak. Hy het sy kop daarmee afgekap. Die Filistyne het gesien dat hulle held dood is en het gevlug. En so sal Satan en sy bose magte ook vlug, my liewe broer en suster. Raadpleeg altyd die Here, hoor die woord van God. Dit is so belangrik. Julle sien hoe doen die Bybel die praatwerk vandag. 1 Samuel 23 vers 2 en vers 4. Dawid het die Here geraadpleeg. Sal ek optrek en hierdie klomp Filistyne verslaan? Die Here het vir Dawid geantwoord, trek op en verslaan die Filistyne en bevry Keila. Dawid het weer die Here geraadpleeg en die Here het geantwoord, maak klaar, trek op na Keila toe, want ek lewer die Filistyne aan jou oor. Baie belangrik, Dawid het altyd die Here deel gemaak van sy besluit, hy het nie net sy eie kop gevolg nie. Nog 'n skrif wat die Here gee wat dit aanbetref, raadpleeg altyd die Here. 1 Samuel 30 vers 3 tot 6 en vers 8. Toe Dawid en sy manne in die dorp kom, was dit afgebrand en hulle vrou en seuns en dogter was as gevangenes weggevoer. Dawid en sy manne het hard gehuil totdat hulle nie meer kon huil nie. Die twee vrouens van Dawid, Aginom uit Jezreel en Abigail, die weduwee van Nabal die Karmeliet, was ook as gevangenes weggevoer. Dawid was in nood, maar die manne het daaraan gedink om hom met klippe dood te gooi. Almal was verbitterd, elkeen oor sy seuns en dogters, en toe het Dawid hulp gevra by die Here sy God. Dawid het die Here geraadpleeg. Moet ek hierdie bende agtervolg? Sal ek hulle inhaal? Die Here het hom geantwoord, ja, want jy sal hulle inhaal en jou mense red. Verstaan jy, daar maak Dawid in moeilike situasies, maak die Here die hele tyd
maak David vir die Here, raadpleeg hy die Here, baie, baie belangrik. Nog een skrif wat dit aanbetref, raadpleeg altyd die Here, 2 Samuel 5 vers 10, vers 19, vers 22 tot 25. Hy het al hoe sterker geword en die Here die Almagtige was by hom. David het die Here geraadpleeg en gevra, moet ek teen die Filistyne opruk? Sal u hulle in my mag oorgee? Die Here het hom geantwoord, ja, trek op, want ek gee hulle beslis aan jou oor. Toe die Filistyne weer opruk en die spooklaagte binneval, het David die Here geraadpleeg. Die Here gesê, moenie optrek nie, draai na hulle agterhoede toe en val hulle aan reg oor die melkbosse. Wanneer jy 'n geritsel in die toppe van die melkbosse hoor, moet jy blitsvinnig aanval, maar dan trek die Here voor jou uit om die kamp van die Filistyne te tref. David het gemaak soos die Here gesê het en die Filistyne van Geba af tot by die ingang na Geser verslaan. Jy sien my liewe broers, dit is baie belangrik, die Here wil aan jou attent maak, maak die Here deel van al jou besluite, raadpleeg altyd die Here. Hier is die laaste skrif wat die Here vir my gee wat raadpleeg altyd die Here aanbetref. 2 Konings 3 vers 10 tot 18. Toe sê die koning van Israel, helaas, die Here het hierdie drie konings geroep, net om hulle in die mag van Moab oor te gee, maar Josafat het gevra, is hier nie 'n profeet van die Here deur wie ons die Here kan raadpleeg nie? Een van die ambtenare van die koning van Israel het geantwoord, Elisa seun van Safat is hier. Hy het sy opleiding by Elia gekry. Toe het Josafat gesê, die woord van die Here is by Elisa. Daarna het Josafat en die koning van Israel in Edom na Elisa toe gegaan. Elisa het vir koning van Israel gesê, het ons nog iets vir mekaar te sê? Ga na die profete van jou pa en jou ma toe. Maar die koning van Israel vir hom gesê, nee, dit is toch die Here wat hierdie drie konings geroep het, net om hulle in die mag van Moab oor te gee. Elisa het geantwoord, so seker as die Here die Almagtige lewe in wie se diens ek is, as dit nie was dat ek agting het vir die persoon van koning Josafat van Juda nie, sou ek my nie eens verwerdig het om na jou te kyk nie. Bring nou vir my 'n lierspeler. Terwyl die lierspeler gespeel het, het die mag van die Here vir Elisa in besit geneem en hy het gesê, so sê die Here, daar sal damme en damme water in hierdie valleie staan. Kyk, so sê die Here, julle sal nie wind of reën sien nie en tog sal hierdie valleie vol water word sodat julle en julle slagvee en julle pakdiere kan drink. Vir die Here is dit maar net iets gerings om te doen. Hy sal ook vir Moab en julle mag oorgee. Baie belangrik, daar het hulle weer eens die Here geraadpleeg. Baie, baie belangrik. Nou, God draai die vyand teen hulle self. Luister baie mooi. Kyk wat het hier gebeur. Die Here draai self die vyand, dat hulle teen mekaar beklei. 2 Konings 3 vers 22 tot 24, 26 en 27, hier die Here vir my. God draai die vyand teen hulle self. Luister mooi. Toe hulle vroeg die volgende môre opstaan, net toe die son opkom oor die water, sien die Moabiete die water oorkant, hulle rooi soos bloed. Dis bloed het hulle geskree. Die konings het met mekaar begin veg en mekaar doodgemaak. Storm op die buit af, Moabiete. Toe hulle by die kamp van die Israeliete kom, het die Israeliete hulle aangeval en verslaan. Die Israeliete het die Moabiete voor hulle uit op die vlug gedryf, Moab binnengedring en dit verwoes. Toe die koning van Moab sien dat hy die geveg gaan verloor, het hy 700 man wat met sware bewapen was gevat en in 'n poging om by die koning van Edom deur te breek, maar hulle kon nie. Toe vat die koning van Moab sy oudste seun wat in sy plek sou koning word en offer hom as brandoffer op die stadsmuur. Dit het die Israeliete so geskok dat hulle daarvan af vertrek en na hulle land toe teruggegaan het. Baie belangrik, God draai die vyand op hulle self, baie, baie belangrik, vir God is niks onmoontlik nie, my liewe broer en sister. Dan gee die Here vir my 2 Konings 6 vers 15 tot 23, dit gaan alles oor God se weer, maar God beskerm sy kinders, baie belangrik. Die môre vroeg het die slaaf van die man van God opgestaan en toe hy uitgaan, sien hy 'n leer rondom die stad met perde en strydwaans. Ag meneer, sê die slaaf vir Elisa, wat gaan ons nou maak? Hy het geantwoord, moenie bang wees nie, die wat by ons is, is meer as by hulle. Elisa het gebid, Here, maak tog sy oë oop, dat hy kan sien, sy geestelike oë. Die Here het die oë van die slaaf oopgemaak en hy het gesien, die berge rondom Elisa was vol perde en strydwaans van vuur, dis God se geestelike leermag. Toe die arameërs op hom afstorm, het Elisa tot die Here gebid, slaan tog hierdie mense met blindheid. Die Here het hulle met blindheid geslaan, net soos Elisa gevra het. Elisa sê toe vir hulle, dis nie die regte pad nie, en dis nie die regte stad hierdie nie, kom agter my aan, dan lei ek julle tot by die man vir wie julle soek. Hy het hulle na Samaria toe gelei,
Toe in Samaria kom, sê Elisa, Here, maak hierdie mense se oë oop, dat hulle kan sien. Toe die Here hulle oë oop maak en hulle kyk, toe is hulle binne in Samaria. Toe die koning van Israel sien, vra hy vir Elisa, moet ek hulle doodmaak, meneer? Moet ek hulle doodmaak? Nee, moet hulle nie doodmaak nie, was sy antwoord. Sou jy mense doodmaak wat jy met jou eie swaard en jou pijl en boog kruisgevange geneem het? Sit vir hulle eet en drink goed voor, dat hulle kan eet voordat hulle terug gaan na hulle koning toe. Die koning van Israel het vir hulle groot feestmaal gegee. Nadat hulle geëet het, het hy hulle laat gaan terug na hulle koning toe. Die bendes van die Arameërs het toe nie weer in die land Israel gekom nie. Baie belangrik, sien julle hoe kan die Here deur sy geestelike weermag kan die Here intree en optree, dat God, die geest is realm, is die geest wereld is rondom ons, my liewe broer en sister, en dit is waar God en sy magte, sy gewapende magte, bekleid in die vijand, Satan en sy bose magte. Nou God is in volle beheer, hierso gee die Here van geestelike geleide ook, dat die Here wil hê, ek moet dit vir julle gee. God is in volle beheer van geestelike geleide. 2 Konings 7 vers 6 en 7, die Here het die Arameërs in die kamp die geluid laat hoor van strydwaans, perde en 'n groot leer. Hulle het vir mekaar sê, die koning van Israel het die konings van die Hittite en van Egypte gehuur om ons aan te val. In die skemer het hulle op die vlug geslaan, hulle het die hele kamp net so gelos soos dit was, tente, perde en donkies en vir hulle lewe gevlug. Hier is die Bybel en dat die Here wil vir julle sê, weet jy wat, hy is tot in beheer, wat die geleide hulle hoor en sien. God is ten volle met alles in beheer, en ons moet nie vrees nie, ons moet nie bang wees nie. Nou vertrou onvoorwaardelik op die Here. Baie belangrik, saam met hom is jy geseend en voorspoedig. Luister baie mooi, 2 Konings 18 vers 5 en 7, julle sien hoe doen die Bybel die praatwerk vanoggend. 2 Konings 18 vers 5 tot 7. Hiskia het op die Here, die God van Israel, vertrou. Nie een van al die konings van Juda voor of na Hiskia was soos hy nie. Hy was getrou aan die Here en het nie van hom af weggedraai nie. Hiskia was gehoorsaam aan die gebooie wat die Here aan Moses gegee het. Die Here was by Hiskia en Hiskia was voorspoedig in alles wat hy onderneem het. Hy het in opstand gekom teen die koning van Assirië en was nie meer aan hom onderdanig nie. Nou baie belangrik, woord van bemoediging en hoop. Daar sal weer goeie tye wees. Luister na die woord van die Here. God sal voorsien. 2 Konings 19 vers 29 tot 31. Vir jou Hiskia, vir jou Christenkind van God wat vandag na Koert luister en vir jou Koert wat vandag die woord bring, gee ek die volgende teken. Vanjaar sal julle die opslag eet en volgende jaar wat dan opslaan. Maar in die jaar daarna sal julle saai en oes, wingerde plant en druiwe eet. Die van Juda wat die beleg oorleef het en oorgebly het, sal weer soos plante wortels skiet en vrugte dra. Daar sal mense oorbly en uit Jerusalem kom. Daar sal mense vry van Sionsberg af uitgaan. Daarvoor sal die onverdeelde trou van die Here sorg. So wat die Here daardeur wil sê, die Here gaan uitkomst bring, daar kom weer goeie tye. Daar kom weer goeie tye. Prys die Here vir daai woord. Baie belangrik, die Here sal ons lewens spaar en die land red uit die mag van die vyande, van die goddeloses uit, uit die mag van Satan uit. 2 Konings 20:6 gee die Here vir julle. Ek sal jou lewe met 15 jaar verleng en jou en die stad red uit die mag van die koning van Assirië. Ek sal die stad beskerm om my ontwil en om my dienaar David sal wil. So die Here sal ons red uit die mag van Satan, uit die mag van die goddelose. Ons prys hom daarvoor. Nou baie belangrik, bekeer. My liewe broer en suster, julle weet hoe baie praat ek hierdie woorde, bekeer. Luister mooi na die woord wat die Here sê, wat die Here vir julle gee. Luister mooi, die vyand het baie geestelike regte oor ons land en ons mense, omdat ons nie wil luister nie. Dit is die waarheid. Die Here hoor my gees, hoor my hart vanoggend. Daar is baie geestelike regte oor ons land en ons mense, want ons mense wil nie luister nie. Hoor die woord van die Here. 2 Konings 17 vers 13 en 14. Die Here het Israel en Juda deur elke profeet en siener gewaarsku. Bekeer julle van julle verkeerde paaie. Kom my gebooie, my voorskrifte na, volgens die hele wet wat ek julle voorvaders gegee het, wat ek deur my dienaar, die profete aan julle gegee het, maar hulle wou nie luister nie. Hulle was net so hardkoppig soos hulle voorvaders, wat ook nie op die Here hulle God vertrou het nie. Dan gee die Here nog 'n skrif, Sagaria 1 vers 3 en 4. En nou moet jy vir jou volk sê, so sê die Here die Almagtige,
Bekeer julle tot my, sê die Here die Almagtige, dan sal ek weer by julle wees, sê die Here die Almagtige. Moenie soos julle voorvaders wees nie. Die profete van vroeër het hulle aangespreek en gesê, so sê die Here die Almagtige, bekeer julle van julle slegte lewe en julle slegte dade, maar hulle was ongehoorsaam en het hulle nie aan my gesteer nie, sê die Here. Nou die Here gee vir julle voorbeeld van hoe dit lyk as jy terugdraai na die Here toe. Die Here wil hê ek moet dit met julle deel. 2 Konings 22 vers 8 tot 20 en dan saam met dit 2 Konings 23 vers 1 tot 3 en vers 24 tot 27. Ek lees dit vir julle, hoor die woord van die Here, 'n voorbeeld van terugdraai na die Here toe. Die hoofpriester Gilkia sê toe vir die staatssekretaris Safan, ek het die wetboek in die huis van die Here gekry. Hy het die wetboek aan Safan oorhandig en die het dit gelees en by die koning verslag gaan doen. U amptenare het die geld wat hiervoor in die tempel beskikbaar was uitgetel en dit oorhandig aan die mense wat vir die werk aan die huis van die Here moet sorg. Die staatssekretaris Safan het ook aan die koning die mededeling gedoen. Die priester Gilkia het my 'n boek gegee en Safan het vir die koning gelees wat daarin staan. Dis die wetboek van die Here. Toe die koning hoor wat die wetboek sê, het hy sy klere geskeur en opdrag gegee aan die priester Gilkia, aan Igikam, seun van Safan, aan Akbor, seun van Micha, aan die sekretaris Safan en aan Asaja, die hoofambtenaar van die koning, gaan raadpleeg die Here namens my en namens die hele volk Juda. Raadpleeg hom oor die inhoud van hierdie boek wat ek gekry het, wat gekry is. Ons voorvader was ongehoorsaam aan die eise van hierdie boek en het nie gehandel in ooreenstemming met alles wat daarin staan nie. Daarom is die toren van die Here wat teen ons gaan ontvlam groot. Die priester Gilkia en Agikam, Akbor, Safan en Asaja is toe na die profetes Gilda toe. Sy was die vrou van die klerebewaarder Salem, seun van Tikwa, seun van Gasra, en het in die nuwe deel van Jerusalem gewoon. Hulle het haar vertel en sy het geantwoord, so sê die Here die God van Israel, sê vir die man wat julle na my toe gestuur het, so sê die Here, ek bring onheil oor hierdie plek en oor sy inwoners. Al die oordele in die boek, in die boek wat die koning van Juda gelees het, want hulle het my verlaat. Hulle het offer gebring vir ander gode, my uitgetart met allerhande maaksels van hulle eie hande. My toren ontvlam teen hierdie plek. Die vlam sal nie geblus word nie, maar sê vir die koning van Juda wat vir julle gestuur het om die Here te raadpleeg. So sê die Here die God van Israel, ek het daarop aangeslaan dat jy in jou hart geraak is deur die woorde wat jy gehoor het en dat jy jou klere geskeur en gehuil het voor my en dat jy berou getoon het voor my die Here. Toe jy hoor wat ek sê oor hierdie plek en sy inwoners, naamlik dat verwoesting en straf oor hulle kom, sê die Here. Daarom sal ek jou in vrede laat sterwe en in jou graf laat ingaan. Jy sal niks van al hierdie onheil wat ek oor hierdie plek bring self beleef nie. Die afvaardiging het so aan die koning gerapporteer en hy het al die leier van Juda en Jerusalem by hom laat by mekaar kom. Daarna is die koning na die huis van die Here toe met al die mense van Juda by hom en ook die inwoner van Jerusalem, die priesters en die leviete, al die mense groot en klein, daar het hy alles aan hulle voorgelees wat in die boek van die verbond gestaan het, wat in die huis van die Here gekry is. Toe het die koning op sy beurt gaan staan en 'n verbond met die Here gesluit en beloof om die Here te volg en sy gebooie, verordeninge en voorskrifte met sy hele hart en siel te gehoorsaam en om die bepaling van die verbond soos dit in hierdie boek vasgelees na te kom. Die hele volk het die verbond aanvaar. Josia het ook die dode besweders en die waarseers, die afgodsbeelde, al die stikkende en verachtelike afgode wat in Juda en Jerusalem te sien was, uitgeroei. So het hy voldoen aan die eise van die wet soos dit opgeteken was in die boek van die priester Gilkia in die huis van die Here in die huis van die Here gekry het. Daar was nie voor hom nog so 'n koning soos hy wat hom tot die Here bekeer het met sy hele hart en siel en met al sy kragte in ooreenstemming met die hele wet van Moses nie. En na hom was daar ook nie so 'n koning soos hy nie. Die Here het egter nie sy ewige toring teen Juda laat vaar nie. Hy het toornig gebly oor Manassa se uittartende optrede teen hom. Hy het gesê, ek sal Juda ook in my teenwoordigheid verwyder, net soos ek Israel verwyder het. Ek sal hierdie stad Jerusalem wat ek uitverkies het verwerp en ook die tempel waarvan ek gesê het, my naam sal daar wees. Die Here gee vir julle ook, Jakobus 4:7, onderwerp julle dan aan God,
Staan die duivel teen en hy sal van julle af wegvlug. Ons moet terugdraai na die Here, onderwerp julle aan God. Kolossense 2:15, hy het elke mag en gesag ontwapen, hulle in die openbaar vertoon, deur hulle as gevangenis in die triomftog van Christus mee te voer. Jesaja 59:19, van oost tot west sal die naam en die mag van die Here geëer word, wanneer die teenstander aanstorm soos 'n rivier, jaag die gees, die heilige gees van die Here hom oploop. Jesaja 41:10, moenie bang wees nie, ek is by jou, moenie bekommerd wees nie, ek is jou God, ek versterk jou, ek help jou, ek hou jou vast, met my eie hand red ek jou. Jeremia 10:11, so moet jy vir hulle sê, die gode wat nie hemel en aarde gemaak het, die sal van die aarde af verdwyn onder die hemel uit. 1 Johannes 4:4, julle behoort aan God, liewe kinders, en het die vals profete klaar oorwin, omdat hy wat in julle is, groter is as die van die duivel wat in die wêreld is. Jesaja 60:1-2, kom Jerusalem, laat skyn jou lig, vir jou het die lig gekom, die magtige teenwoordigheid van die Here het vir jou lig gebring. Daar is donkerte oor die aarde, duisternis oor die nasies, maar oor jou gee die Here lig, oor jou verskyn sy magtige teenwoordigheid. Ek bid vandag, luister baie mooi my liewe broer en suster, ek bid vandag vir alle broers en susters in die Here Jesus Christus, ek bid dat die Here julle sal vergewe vir al julle onwetende sondes, alle sondes wat nie tot die dood toe lei nie. My liewe broers en susters, ek praat hier van sonde wat tot die dood toe lei nie. Daarvoor moet jy self sondebelydenis doen. Daarvoor moet jy self bevryding kan ontvang. En dis hoekom staan op vir Jesus se bloed daar is, sodat jy jou volgens 2 Korintiërs 7:1 geestelik en vleeslik kan suiwer tot lof en eer van die Here. Alles is daar stap vir stap word dit aan jou verduidelik. Hoor die woord van die Here. 1 Johannes 5:14 tot 17. En nou kan ons met vrymoedigheid na God gaan, omdat hy ons gebede verhoor as ons enig iets volgens sy wil vra. En aangesien ons weet dat hy ons gebede verhoor as ons iets sou vra, weet ons ook dat ons kry wat ons van hom vra. As iemand sy broer sonde sien doen, wat nie tot die dood lei nie, moet hy bid en God sal die broer die ewige lewe gee. Dit geld die wat sonde doen wat nie tot die dood toe lei nie. Daar is sonde wat tot die dood toe lei, daarvoor sê ek nie dat hy moet bid nie. Alle ongeregtigheid is sonde, maar daar is sonde wat nie tot die dood toe lei nie. En daarvoor gaan ek nou vir ieder en elk van julle bid. Elke broer en suster wat vandag na my luister, kom ons maak oor toe. Vader, ek kom vandag in Jesus Christus se kostbare naam. Dankie vir die voorreg om hierdie woord te bring. Ek is nog nie klaar nie, Here. Daar is nog skrifte wat U op my hart gelê het, wat ek ook nou op die tafel vir hulle gaan lê. Maar ja, Here, U gee my die eer en voorreg om vandag te bid oor vir elke broer en suster in die Here Jesus Christus, wat deel vorm van die een liggaam van Christus. Volgens die woord in Johannes 5:14-17, gee hy my die gesag, die autoriteit, om te bid vir ieder en elk van hulle, dat hulle sal vergewe vir al die onwetende sonde wat nie tot die dood toe lei nie. Vader, ek praat hier van doodstraf sondes, ek praat hier van sonde wat tot die dood toe lei, daarvoor moet hulle self bevryding ontvang en sondebelydenis kan doen. Ek praat hier van al die onwetende sonde wat nie tot die dood toe lei nie. Ek sit ieder en elk vandag voor u voete neer, waar hulle self ook al bevind, in hierdie land, in hierdie wêreld, wit, bruin, swart, man, vrou of kind, ja, Here Vader, of hy in Israel is, en of hy in Egypte is, of hy in Nieu-Seeland is, Australië, Amerika, Engeland, Suid-Afrika, ek bid vandag vir elke broer en suster in die Here Jesus Christus, wat deel vorm van die een liggaam van Christus, die bruid van Jesus, die geestelike volk van God, volgens die woord 1 Korintiërs 12:12-31, die woord sê die hand kan nie die voet verwerp, die oor ook die neus, en die woord sê as een het lei ons allemaal saam, ja Here, om 'n Christen te wees is nie 'n one man show nie, ons is deel van 'n liggaam van Christus, 'n geestelike liggaam in die geestes realm. Ek pleit by u in Jesus Christus se naam, dat u elke broer en suster van my sal vergewe, ook vir my sal vergewe, vir alle onwetende sonde wat nie tot die dood toe lei nie. Ek bid dit vandag in die naam bo alle name, Koning Jesus Christus. Vader, ek kom vandag in die kostbare naam van ons Here Jesus Christus. Red ons deur u mag, o God. Laat aan ons reg geskied deur u krag. Hoor ons gebede, o God, luister na ons woorde, want vyande staan teen ons op, geweldenaars soek ons lewens. Hulle hou geen rekening met God nie. Maar vir ons help God altyd, die Here hou ons lewens in stand, dat die onheil wat ons teenstanders beplan, op hulle self neerkom, U is getrou, vernietig hulle, dan sal ons offers aan U bring, selfs meer as wat U vra, ons sal U naam loof, Here, want U is goed,
U het ons uit elke benauwdheid gered en ons oor ons vyande laat triomfeer. Ek bid het in Jesus Christus se kostbare mag U wil en U perfekte wil alleen geskied. Ek prys U daarvoor in Jesus Christus se naam. Dankie dat U altyd my gebede verhoor in Jesus Christus se naam. Amen. My liewe broer en suster, ek is amper klaar. Die skrifte wat die Here vir my gegee het op die 27ste van die 2de 2022 in my Bybelstudie sê die Here vir my die volgende skrifte, twee skrifte gegee. Markus 7 vers 31 tot 37, luister hier, dan gaan ek vir julle die betekenis gee. Jesus is weer uit die gebied van Tyrus weg en deur Sidon na die see van Galilea toe in die gebied van Decapolis. Die mense bring toe 'n dowe man wat ook 'n spraakgebrek het na hom toe en vra hom om toch sy hand op hom te lê. Hy het hom eers een kant toe gevat, weg van die mense af. Toe het hy sy vingers in die man se ore gesteek en spoeg aan sy tong gesmeer. Daarna het hy na die hemel toe opgekyk, gesig en vir hom gesê, Ephata, dit beteken gaan oop. Sy ore dadelik oopgegaan, die belemmering van sy spraak het verdwyn en hy het reg gepraat. Jesus het die mense belet om dit vir iemand anders te vertel, maar hoe meer hy hulle belet het, hoe meer het hulle dit verkondig. Hulle is geweldig aangegryp en het gesê, alles wat hy doen is goed. Die dowes laat hy hoor en die stommes laat hy praat. Die betekenis van dit wat ek nou vir julle gegee, die Here gaan mense se geestelike oë begin oopmaak, sodat hulle die egte suiwer evangelie van Jesus Christus kan begin verkondig. Is dit nie wonderlik nie? Nog 'n skrif wat die Here vir my gegee het, is Jesaja 11 vers 9 tot 16. Op my heilige berg sal niemand kwaad aanrig of iets verniel nie, want die aarde sal so vol wees van die kennis van die Here soos die see vol water is. In die tyd sal iemand uit die geslag van Israel 'n vaandel wees vir die volke. Die nasie sal na hom vra en sy woonplek sal hoë aansien geniet. In die tyd sal die Here 'n tweede keer sy hand uitsteek om die oorblyfsel van sy volk los te koop. Almal wat oorgebly het in Assirië, Egipte, Patros, Kus, Elam, Sinar, Hamat, en die kuslande rondom die Middellandse See. Die Here sal 'n vaandel oprig onder die nasies en sal die balinge van Israel bymekaar maak, die verstrooides van Juda laat saamkom van die uithoeke van die aarde af. Efraim se naaiwer sal verdwyn en Juda se teenstanders sal uitgeroei word. Efraim sal nie weer jaloers wees op Juda nie en Juda sal nie weer vyandig wees teenoor Efraim nie. Saam sal hulle in die weste die Filistyne aanval en saam sal hulle die mense in die ooste plunder. Hulle sal die Edomiete en die Moabiete verslaan en die Ammoniete sal aan hulle onderdanig wees. Die Here sal die Nil Delta laat opdroog. Hy sal 'n skroeiende wind teen die Eufraat stuur en net 7 kanale daarvan laat oorbly wat 'n mens met jou skoene aan kan deurloop. Daar sal vir die oorblysel van sy volk wat in Assirië is 'n groot pad wees soos daar was toe Israel uit Egipte uitgetrek het. Die betekenis van hierdie skrif wat die Here my gegee het, die Here sal al die Christene laat saam staan om 'n geestelike mag te vorm om die bose se wrede planne te werk. Ons prys die Here daarvoor. Wat 'n fantastiese woord. My liewe broer en suster, ek wil almal net vashou en stil staan voor ek afsluit by 2 Kronieke 32 vers 7 en 8. Sê die Here vir elkeen van julle wat vandag na my luister, hoor die woord van die Here. By ons is meer as by hulle. By hulle is menslike mag. By ons is geestelike mag. So maak nie saak hoeveel hordes, duisende miljoene mense saam staan, wat jy met die oog kan sien, en jy sê, ons is gedoem om tot 'n val te kom, hulle gaan ons vernietig, hulle gaan ons vermoor, hulle gaan ons uitwis. Ek sê vandag vir jou, vat 2 Kronieke 32, sit dit op jou hart, vers 7 en 8, by ons is meer as by hulle. By hulle is vleeslike mag, menslike mag, by ons is geestelike mag. Dis al wat saak maak, my liewe broer en suster, sit geloof op jou voete, klim in die boot uit. Daar's sekere goed wat ek en jy kan doen, ons kan in die boot klim, en ons kan uit die boot klim, ons kan my hande vat. Maar ja, ons kan uit die boot klim, maar God doen die res. Dis God wat ons op die water laat stap. Dit is God, die almagtige God, wat sorg dat ons nie sink of verdrink nie. Baie, baie belangrik. Nou my afsluitingsskrifte wat die Here met julle wil deel, is 3 skrifte, dan is ek klaar. Wat dit vir julle wil sê, dat God is in beheer. Vat hierdie skrifte, hou dit op die troonstoel van julle harte en vertrou onvoorwaardelik op die Here en vertrou God, vertrou hom, nie op mense en wapens en op leiers en op howe en op prokureurs en sulke goed nie. Vertrou onvoorwaardelik op die Here. Daar's 'n tyd om te praat, dan's daar 'n tyd om terug te staan. Ons is nou by die tyd
Laat ons stilstaan, laat ons die Heilige Gees die praatwerk doen. Baie belangrik. Ek sluit af met die drie skrifte wat die Here gee. Deuteronomium 31 vers 6. Hou moed en wees dapper, moenie bang wees nie. Moenie vir hulle skrik nie, want die Here julle God gaan saam met julle. Hy sal julle nie in die steek laat nie, julle nie alleen laat nie. Die betekenis van daai skrif, bevestiging dat die Here oorwinning sal gee. Wees rustig, staan onvoorwaardelik sterk in jou geloof. Dan gee die Here 1 Samuel 12 vers 16. Staan nog net 'n rukkie en let op hierdie groot ding wat die Here voor julle oë gaan doen. Die betekenis daarvan, staan terug en vertrou onvoorwaardelik op die Here. Kyk wat die Here gaan doen, baie belangrik. En dan die laaste skrif, Deuteronomium 32 vers 35. Ek straf en ek vergeld op die dag as hulle voete gly. Die dag van hulle ondergang is naby. Wat oor hulle besluit is, kom gou. Die betekenis van daai skrif, die dag van die vyand se ondergang is naby. Dit kom gou. My liewe broer en suster, dankie vir die voorreg om hierdie woord te bring. Is bietjie langer as wat ek graag gemik het. Maar op die einde van die dag, die Here word verheerlik en dis al wat saak maak. Niks wat ek sê, niks wat ek doen, is uit myself uit. Dis alles net genade van bo af. Ek prys die Here vir die voorreg om hierdie vars gebakte brood uit die middel van my hartskamer vir julle neer te sit. En val daai brood, eet hom, moet hom nie op die grond laat val nie. Vertrou onvoorwaardelik op God en weet dat hy altyd die laaste sê. En as jy jou Bybel oopmaak, nêrens sal jy sien dat ons God 'n verloder is nie. Hy is almagtige God. Jakobus 2:19 sê die woord, glo julle daar is net een God, die bose magte groot ook en hulle sidder van angs. Die woord sê jy moet die Here jou God aanbid en hom alleen dien. Die woord sê jy sal nie net van brood lewe, maar van elke woord wat uit die mond van God kom. Hy sal sy engele uitstuur om jou te beskerm. Eksodus 20 vers 2 tot 6 sê die Here dat hy is 'n jaloerse God. Hy eis onverdeelde trou aan hom. Ja, die Here sê in Deuteronomium 18 vers 9 tot 14 dat hy verafskie enige vorm van afgodsdienst en valse gelowe. Hy is die God, hy is die skepper van hemel en aarde, volgens die titelaktes van die woord in die boek Genesis, wat hy die mens geskaap het as beeld van God, en hy het gesê, dit is goed. Ons prys die Here vir hierdie woord, aan hom kom al die lof en eer toe. Sit terug, doen jou sonneblys, doen jou bevryding, salf jou huis, trek aan jou wapenrusting, lees jou Bybel, bid elke dag, staan sterk in jou geloof, en weet, dat hy God is, baie belangrik, hy is in beheer, ons prys die Here daarvoor, in Jesus Christus se kostbare naam.